Hi, baie welkom by ons laaste dag vir hierdie week se les. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms en ons is hierdie week het ons gekyk na les 4. Die Here hoor en hy red. Ons geheue teksvers vir hierdie week vind ons in Psalm 34 vers 18 wat lees: Hulle roep en die Here hoor en hy red hulle uit al hul benoudhede. Dis Psalm 34 vers 18. Hulle roep en die Here hoor en hy red hulle uit al hul benoudhede. Kom ons bid. Dankie onze Vader vir nog een weekse les wat ons saam kon studeer het. En hier waar ons nou hierdie vrijdag se les gaan studeer, is hier een paar punte wat belangrijk is. Hier sal u dit asseblief tot ons aandacht bring, ons sal help om te verstaan wat die Gees vir ons wil sê en het op ons hart te skryf. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie welkom, dankie dat julle saam ons inskakel. Onthou, as u die PDF soek waar die lesse gehersien is, gaan op ons webtuiste sabbatskoolles.weebly.com, daar gaan u die lesse kan kry. Ons is vandag by Vrydag 26 Januari, vra vir bespreking. Nou, die vraag hierso, ons moet kyk na Patriarge en Profete, bladsy 195 tot 205. Nou, hoe ek het opgedeel het, is weer eens in vier groepe, want ek kan net 'n sekere hoeveelheid woorde in een blokkie sit, soos jy daar kan sien, gaan jy daai gedeelte kan lees, as jy op daai druk, as jy op hierdie gedeelte druk, dan kan jy die ander lees, as jy op hierdie ene druk, kan jy die ander lees, as jy op hierdie ene druk, kan jy die ander lees. So ek het dit vir jy daar ingesit. Maar hier is een aanhaling uit Patriarge en Profete uit bladsy 439. En ek wil het graag vir ons lees. Lees saam met my. Dit sê: Vir diegene wat op hom vertrou, sal die Here groot dinge vermag. Die rede waarom sy belydende kinders nie tans oor meer krag beskik nie, is omdat hulle so geweldig op hulle eie insig te staat maak. Hulle gee nie die mag van God kans om neerslag in hulle lewens te vind nie. 'N mag wat hy juist ter wille van sy kinders beskikbaar stel. Die Here help sy gelowige kinders, ongeag die nood, mits hulle hom geheel en al vertrou en getrou aan sy voorskrifte bly. Nou let op, hierso is twee voorwaardes, nee? Die een voorwaarde is, ons moet ten volle op die Here vertrou. En die tweede voorwaarde sê hierso, en getrou aan sy voorskrifte bly. Ons kan nie wil dink dat as ons ontrou aan ons koning se voorskrifte gaan wees, dat ons 'n goeie verhouding met hom gaan hê nie, dat hy gelukkig met ons gaan wees nie. Natuurlik nie. Omdat ons verhouding met die Here 'n verhouding van liefde is, daarom dring die Here aan, as jy my lief het, onderhou my gebooie. En ons verloor soveel, waar die Here sy krag in ons lewens kon wys, as ons net die troetelsonde sou laat gaan het. Die lesie sê verder vir ons ook, sommige psalms is egter besonder uitdagend, wanneer diese beloftes nie strook met die uitdagende omstandighede waarmee 'n mens soms te kamp het nie. Wanneer dit gebeur, moet ons eenvoudig leer om op die Here se goedheid te vertrou, wat op sy kragtigste op Golgotha geopenbaar is. En het mag miskien soms so gebeur, dat dit wat jy deurgaan, vind jy nie in die boek Psalms nie. Hou nog steeds in die Here vas. Moenie die Here los nie, bly om op hom te vertrou. Want as jy sien wat hy vir ons gedoen het op die kruis, wat sal hy nie nou nog vir ons doen nie? Dan is daar hierdie gedeelte. Dit gebeur ook soms dat bepaalde psalms vir die koestering van 'n vals hoop misbruik word. Nou wat word hiervan gepraat? Dit gebeur baie waar daar van hierdie prosperity preachers is, as ek kies vir my Engels, waar hulle die Bybel gebruik om valse hoop vir mense te bring. En die duivel het dit met Jesus ook gedoen. Onthou, ons lees in Matteus 4 vers 5 tot 7 waar die duivel Psalm 91 vers 11 en 12 aanhaal, maar vir heel verkeerde rede. Hy maak misbruik daarvan. Matteus 4 vers 5 tot 7 lees: Toe neem die duivel hom saam na die heilige stad en laat hom op die dak van die tempel staan en sê vir hom:
As u die Seun van God is, werp u self af, want daar is geskrywe, hy sal sy engele bevel gee aangaande u, en hulle sal u op die hande dra, sodat u nie miskien u voet teen 'n klip stamp nie. So hier het die duivel die Bybel misbruik. Hier het hy die Bybel aangehaal, deur 'n valse begrip te probeer bring, en gesê, nee, wat spring maar hier af, want God het ons gesê, hy gaan jou vang, hy gaan jou draag, en sy engele stuur dat jou voet nie teen 'n klip stamp nie. En die duivel doen het nie net in die kerke vandag nie, maar ook in ons persoonlike lewens. Wanneer daar iets is wat ons koester, wat ons wel graag wil hê, en ons wil het hê, en dan wil ons die Bybel baie keer draai. Maar die Here het vir ons duidelik gewys hoe ons so iets moet hanteer. Want kyk hoe antwoord die Here hom in vers 7. Jesus sê vir hom, daar is ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie versoek nie. So, moet nie konsentreer op een stukkie in die Bybel en jou antwoord daarin probeer vind nie, maar kyk wat die hele Bybel, daar is ook geskrywe, waar, in die res van die Bybel, wat die Bybel omtrent daai onderwerp sê, baie belangrik. Dan is daar hierdie aanhaling, ook Patriarge Profete, bladsy 203, dit sê, die grootste oorwinning vir die kerk van Christus en vir die gelowige individu, is nie die wat deur persoonlike talent of akademiese opleiding, of deur welvaart of die guns van mense verkry word nie. Die groot oorwinnings is die wat op mense knie voor God behaal word. Wanneer opregte geloof waarvoor gestoei word, die magtige hand van God aangryp. Is dit nie 'n pragtige gedagte nie? Kom ons hou aan stoei in geloof en maak staat op die Here se beloftes. Dan het ons twee vrae hierso. Die eerste vraag is nogal 'n lang vraag. So lees saam met my, dit sê, bespreek die antwoord op Dinsdag se laaste vraag in die klas. Dit gaan oor vertroue in God te midde van teëspoed, wanneer dinge lelik skeefloop. Hoe verstaan 'n mens hierdie dinge en waarom dit ons soms te beurt val? So hoekom gebeur hierdie dinge met ons, hierdie teëspoed? Hoekom loop dinge baie keer so lelik skeef? Dit ten spyte van al die psalms se wonderlike beloftes oor God se beskerming. So is God ons daar beskerm, hoekom het hierdie lelike dinge met ons gebeur? Bepeins ook die volgende. Het die psalmdigter wat al hierdie wonderlike beloftes neergepen het, dan nie self teëspoed beleef of geweet van andere wat sulke dinge deurmaak nie? So hoe kan hierdie psalmdigter skryf oor die goedheid en die beskerming van die Here, 10.000 sal val in jou regterhand en gaan nie in jou toekom nie? Het hy dan nie teespoed gehad nie? Dan praat hy ons na dubbelsinnig. Hy het teespoed gehad, maar toch sê die Here gaan na teespoed door jou kom nie. Maar dis nie wat die psalms bedoel nie. Daar gaan teespoed in ons lewens kom, reg? Enig iemand gaan teespoed in hierdie wêreld hê. Dit is wat jy maar uit teespoed gaan maak. Want die Here is so goed vir ons. Dat in ons teespoed wil die Here ons vorm, ons herskep. En dit is baie keer seer, as die boompie gebuig moet word. En ons verstaan nie altyd hoekom nie. Maar as ons glo, dat die Here is getrou, ons kan sien, op Golgotha, dat die Here se bedoelings is suiwer en mooi, dan kan ons op die Here vertrou. Maak nie saak wat deur ons gaan nie. Want die beskerming wat ons eintlik voor moet smag, ja, fisiese beskerming in hierdie wêreld, maar beskerming teen die ewige dood. Want dit is vir ewig. Kom ons kyk na vraag 2. Vraag 2 sê, hoe kan ons leer om in alle omstandighede volledig op die Here te vertrou? Wat kan veroorsaak dat 'n mens hierdie vertroue verloor? Waarom is dit van kardinale belang dat ons die Here in tye van voorspoed vertrou as 'n leerskool vir tye van teëspoed? So hier word daar gesê dat voorspoed, die tyd wanneer dit goed gaan, dit moet juis ons vertroue in die Here laat groei, want wanneer die moeilike tye kom, gaan dit ons help om dan ook in hom te vertrou. Nee? Hier is 'n paar psalms wat aangegee word hierso, ek wil hulle vir julle lees. En asseblief bespreek met ons in die kommentaar gedeelte u gedagtes oor hierdie vraag. Die eerste ene wat gevra word hierso is Psalm 91 vers 14 wat ons moet lees. Omdat hy my lief het, sê God, daarom sal ek hom red. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Psalm 143 vers 8 en 10, of 8 tot 10, laat my u groet tierenheid in die môre hoor,
want op U vertrouw ik. Maak mij bekend die pad wat ik moet gaan, want ik hef mijn ziel op tot U. Red mij van mijn vijanden, Heere. Bij U schuil ik. Leer mij om U welbehaag te doen, want U is mijn God. Laat U goede geest mij leiden in een gelijke land. En dan Psalm 145 vers 18 tot 20. Die Heere is nabij allemaal wat om aanroep, allemaal wat om aanroep in waarheid. Hij vervult die wens van die wat om vrees, en hij wordt al hulp geroep en verlos hulle. Die Heere bewaar allemaal wat om lief het, maar hij verdelg al die goddeloze. Kom ons bid. Hemelse Vader, ons het U lief. Ons het U lief, Heere, want nie net het U ons geskapen nie. Nie net, Heere, het U gestrand en vandag ja, die hand oor ons gehou nie. Hou U nie net alles in stand nie. En sluit in ons families, ons geliefdes, ons eiendomme. Maar Heere, U het ook vir ons gesterf op die kruis. U het die hemel en die lewe self prys gegee vir ons. En ons wil vir U baie dankie sê, Heere, dat ons daarin kan sien, ons kan op U vertrou. Dankie Heer vir hierdie weekse les, seën elkeen wat hierna luister, dat hulle seën hieruit sal kry, hulle oë gevestig sal wees op U. Ons bid dit in Jesus' naam, Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandagse les. Tot volgende keer, Godsryke seën.